weet jy wat heilig is? En heilig voel partytjie 'n bietjie ver. Ek het kyk met sy Petrus in 1 Petrus 1 vers 15 tot 16. Hy sê soos hy wat julle geroep het heilig is, moet julle ook in julle lewenshandel heilig wees. Daar staan immers geskrywe: wees heilig, want hy is heilig. Heilig voel bietjie groot hoor. Heilig is perfek. Dis altyd reg. Altyd die perfekte ding. Jy kan sonde nie verdra nie. Sonde bestaan nie rondom jou nie. Julle, dis bietjie 'n long shot. Dis bietjie groot. Ja, dis bietjie ver. Sien, ons is nie so bang te wees veiligheid nie. Want wat het ons geleer? Ons het Jesus by ons gebring het. En waar lees ons van Jesus? In die Bybel. So ons het iets agter ons. Dit is 'n bietjie meer oomfet. So sny die onderkant van jou kop. En die poot pin van jou ballons lê jy ook af. Wys hulle. Net so 'n stukkie. So. En jy knoop hom aan die agterkant. Dan vat jy daai gaatjie. Jy raak hom lekker groot. En jy sit hom bo oor die onderkant van jou glasie. Wat? En jy voel dat jy nie met wendig sal by heiligheid kan uitkom nie. Dit voel so 'n bietjie ver, bietjie onmoontlik. En jy kan nie so ver gooi nie. Kan jy altyd weer. Jy het 'n ekstra bietjie oef agter jou. Ja. So ons het die Bybel agter ons. Die Bybel wat ons vertel presies wat heiligheid is. En wat ons help elke liewe dag net stap nader te kom. Dit maak dat jy verder kan skiet. En die tyd kan makliker raak kry. So moenie te bang vir veiligheid nie. Sien dit as die plek wat jy wil bereik. Hierdie eiland met skatkis waarop jy wil uitkom. So daarom het ons in ons boekies 'n grid. Ja, soos 'n blokkie papier waarop jy 'n geheime pad kan uitkaart op jou eie pad van skatte. En wat iemand anders vir jou moet draai. En as hulle sy verkeer trap, sou hulle gehap word die raai. So geniet julle grits, speel lekker, maar kom ek bid gou vir ons sodat julle alles sakke gaan doen. Sien die Here seën asseblief vir die kinders, dat hulle pad na heiligheid toe vol pret en plesier sal wees, dat hulle sou weer die stap het saam met hulle en gee hulle ekstra om. En as dit so sou kom dat hulle skeef sou trap, dat jy altyd sou red. Dankie dat jy is so lief. Seën ons asseblief. Amen. Dankie julle dat julle saam met my nou geluister het. Ek hoop julle het geleer hoe heilig God is en hoe naby jy daarin kan kom. Sy help.